Wat een voorreg om aan boord te wees van Jesus se skip. Jesus se skip is een reddingsboot, dis een boot van veiligheid midden in die storm. Dis die plek waar mens God aanbid, waar jy God vindt, waar jy hoop en leven vindt. Maar die vraag is, kan ek as individu in een tijd soos hierdie, teen hierdie geweldige oorwig, wat ook rondom ons is, staande bly, en hoe doen ek dit? Hoe bly ek aan boord? En is my invloed genoegsaam? Kan my een lewe genoeg tel? Dit het so diep indruk op my gemaak, een rukkie gelede, toe een persoon vir my gevra het, wat kan hy doen vir oulaas, om een groot nalatenskap vir die Here te laat? Hy het terminale kanker gehad, en hy wou so graag dat sy lewe hier op aarde regtig saak maak en regtig punte tel. En ek het vir hom gesê, oom, wees net lief vir die Here en wees lief vir almal naby aan jou. En hy het gesê, ja maar, ek sê, oom, weet oom wat? Dit gaan oor wie ons is in die Here. Nie oor wat ons alles vir hom gedoen het nie. Ons waarde word nie gemeet aan al ons dade nie. Christus het klaar die prestasiemeting namens ons voltooi. Mens noem dit die kruis. God het alles wat jy en ek moes doen, aan Christus opgedra. En in ons plek het hy en die wet gehoorsaam en die straf van die wet gevat. Galasiërs 3 vertel dat hy in ons plek een vervloekte geword het. 2 Korintiërs 5 vertel dat hy in ons plek as een sondaar behandel is, sodat jy en ek vrygespreek kan word. Sodat ons nou uit dankbaarheid vir God kan lewe. Nie, ons sit nie agteroor in lei lekker land en doen niks nie. Alles in behalwe. Ons hoor mos dat ons uit dankbaarheid vir God moet lewe. En daarom sorg ons dat ons aan boord is, al is ons man alleen of vrou alleen, maar dan doen ons dit vir die Here. En Paulus is my gids in hierdie opsig. Ek lees in Handelinge 27 en dis 'n geweldige verhaal eintlik van Paulus se bootvaart na Rome. Tot op hierdie stadium was Paulus 'n gevangene. Hy was 'n paar keer terloops gevange in tronke. Ons weet van tronkstraf in Rome waarheen hy nou op pad is. Ons weet van 'n moontlike tronkstraf in Efese waarna hy verwys in 2 Korintiërs 1. En ons weet van 'n lang tronkstraf in Caesarea Maritima, waar hy voor Felix en Festus verskyn het. Juist as hy voor Festus is, beroep hy hom op die Romeinse keizer. En dan moet hy Rome toe. Nou lees ons hier vanaf Handelinge 27 van hierdie skipvaart na Rome. En ek hoor, terwyl Paulus nou aan boord is, Handelinge 27 vers 9, dat hulle baie tyd verloor het. En dat het al baie gevaarlik geraak het vir skeepvaart, skryf Lukas wat die verhaal vir ons vertel. En Lukas is terloops ook een van Paulus' metgeselle op hierdie boot, want hy praat in die eerste persoon meer van. En Paulus waarsku die mense toe, omdat het winter geword het. Manne, ek sien dat ons vaart van nou af gevaarlik sal wees, en dat daar nie net groot skade aan die vrag en aan die skip gaan kom nie, maar ook lewensverlies. Sou die kaptein en die Romeinse offisier dalk luister, soos in die geval van Jona? Nee, niks nie. Ek lees in Handelinge 27:11. Die Romeinse offisier het egter meer waarde geheg aan die mening van die kaptein en die eienaar van die skip as aan dit wat Paulus gesê het. En toe vaar hulle verder. Fout. Groot fout. Paulus sê daar wag, lewensverlies. Die man van God is aan boord, God se dienskneg. Die een van wie God gesê het, Handelinge 9, toe hy hem geroep het, hy sal nog my getuie wees voor konings en hooggeplaastes. En ook die harde woorde, ek sal nog vir Paulus wys hoe baie hy vir my moet lei. En nou is Paulus op pad Rome toe en hy is in lewensgevaar. Die boot gaan sink. Is die Here aan boord? Is daar hoop? Kom ons lees verder. Ons verlees nou in Handelinge 27 hoe daar een ligte bries gekom het en al sterker gewaai het en uiteindelik
is die skip hopeloos aan die dobber op die Middellandse See. Ek lees hoe dat die seelui begin het om vrag oorboord te gooi, uiteindelik toerusting. En dan lees ek na Handelinge 27 vers 18, wat ons so baie zwaar gekry het in die storm, het hulle uiteindelik die volgende dag die skipse vrag oorboord begin gooi. En die dag daarna het hulle en eie handig ook die toerusting oorboord gegooi. Dis wedstrijdpunt op die boot. Daalang was die son en die sterren nie te sien nie, en het een geweldige wind voortgewoed. Uiteindelik het ons alle hoop om te bly lewe laat vaar. Soos wat Paulus in 2 Korintiërs 1 skryf het, toe hy daar in Efese in die tronk was, was het soos 'n doodsvonnis. Hy het alle hoop verloor. Hy was uit op sy voete. Na lang tyd, nadat hulle lang tyd nie geëet het nie, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê, manne, julle moes na my geluister het. Maar nou ja, die ene ding wat mens van spyt weet, dit kom altyd te laat. Ek het nog nooit iemand gekry wat betyd spyt gehad het nie. Spyt kom altyd te laat. En dan skryf Paulus verder, julle moes nie van Kreta al weggevaar het nie, dan sou ons hierdie ramp vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vraag julle, hou moed. Meeste ouens sê dit, maar ouens, ons moet nou vasbyt. Ons nou net nie handdoek in gooi nie. Maar dis hier wat Paulus bedoel nie, hoor nou. Net verlede nacht, hy sê, niemand van julle sal sy lewe verloor nie. Net die skip sal vergaan, Handelinge 27:22. Verlede nacht het daar een engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie Paulus, jy moet nog voor die keizer verskyn. En terwille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Daarom hou moed manne. Nee, Paulus is nie maar net iemand wat sê, toe maar ouwens, dit sal beter gaan nie. Kom ons hoop corona tyd verby nie, this too shall pass en alles wat ouwens deesdae sê nie. Hy sê, ek vertrou op God dat alles sal gebeur soos hy vir my gesê het. Maar hoor hierdie woorde, terwille van jou spaar God almal op hierdie boot. En ek hoor hoeveel is dit? Vers 37 sê ons was altesaam 276 mense. Terwille van Paulus red God 276 mense. En dan sê ons, wat beteken ek vir die Here? Wat kan ek vir hom doen? Ek wat een alleen is. Jy is een, maar jy is al een en jy is nie alleen as jy saam met die Here aan boord is nie. Terwille van Paulus red God die boot. Onthou jy die Josef verhaal, daarvan Genesis 37 tot 50? Terwille van Josef sien God Potifar se huis aanvanklik. Toe beland Josef in die tronk. En dan lees ek weer een keer, terwille van Josef het God die tronk geseën. En dan later as Josef die onderkoning van Egypte word, terwille van Josef is daar hoop, een man, een vrou aan boord, wat die Here ken. Ons dink dikwels, ek weet nie, miskien het ek maar so groot geword, dat die kerk altyd te min het. Daar is altyd te min lewe, te min jong mense wat betrokke is, te min kerkraadslede, te min geesvervuldheid, te min herlewings, te min geld, te min mense vir die aandiens, te min mense vir die bazaar. Ek het altyd gedink, die kerk het net te min, het te veel van te min. Dit terwyl die Here Jesus my geleer het, daar waar hy werk, is daar altyd 30 en 60-voudig en 100-voudige vrug. Of verstaan ek Markus 13 en Matteus 13 en Markus 4 verkeerd, die saad wat val. Verstaan ek 2 Korintiërs 9 verkeerd, dat daar wat Paulus sê, hy wat saad gee vir die saaier, dit is hy wat die saad sal vermeerder en vrug sal gee op julle werk. Daar wat die Here werk, is daar altyd te veel. Het ek Paulus dalk verkeerd verstaan in die Efesiërsbrief, waar hy sê, God is ryk in jammerhartigheid, en hy oorstroom ons met sy oorvloedige genade.
Hoe kom je die kerk so liekie gehad, reeds val die druppels gedierig, ach Heere, kan dit nou net opbou om druppels te wees nie? En ek hou so van die liekie, maar ek hou so nie van die woorde nie, want die Nieuwe Testament sê nie, God is met die drupperkie bezig om seën uit te drup, en nou dit ek alweer gemis nie. En eers als die kerk voller is, en daar meer mensen is, en dalk 1 miljoen mensen bid, dan zal die Heere hoor nie. Wanneer Paulus aan woord is, al is hy die enigste een, al is hy al een, is hy nie alleen nie. Die Heere is daar. En terwille van Paulus, red God die boot. Terwille van Josef, seën God die huis, die tronk, die land. Wat kan God nie doen? Wanneer ons ophou om te sê, wat beteken ek vir die Heere nie? Paulus was die Heere se man aan boord. En dan hoor ek hierdie wonderlike nuus wat gebeur. Dan hoor ek, dan wil die matroose soos altyd dinge in eie hande neem. Paulus verbied hulle. En dan sê hulle moenie van die boot afspring nie. Dan lees ek in vers 33 van Handelinge 27. Toe dit begin lig word, het Paulus almal aangespoor om te eet. Vandag is dit al 14 dae dat julle in spanning wag sonder om iets te eet. 14 dae. Na Paulus' profesie. Daarom raai ik julle aan om nou te eet. Aan boord is daar kos, want Godse man is aan boord. Julle het dit nodig om gered te word. Niemand zal een haar van zijn kop verloor nie. Waar sê Jesus dit, Matteus 10? God het die haar op julle kop getel. Hy gaan nie een verloor nie. Hy gaan julle red. Eet mense en wees vrolijk. Skep moed. Nadat Paulus dit gesê het, het hy brood geneem, God in die teenwoordigheid van almal gedank, dit gebreek en begin eet. Hulle het almal moed geskep en ook begin eet. En ook begin eet. O, wat kan daar nie gebeur as daar 'n man van die Here, 'n vrou van die Here, 'n jong mens van die Here aan boord is nie? God het nie miljoene nodig nie, hy het een Josef nodig. Hy het nie 'n skare nodig nie, hy het een Noag nodig om die wêreld te red. Onthou jy Genesis 6? God wil die wêreld vernietig. Dit breek sy hart. As dit Genesis 6 vers 5, toe God gesien het hoe groot die goddeloosheid is van die wêreld, het dit hom berou dat hy die mense gemaak het. Maar Noag het genade in sy oë gevind. Maar Noag het tussen God en die wêreld kom staan. Maar Noag het gemaak dat God die wêreld nie vernietig nie. Toe God die skip wou laat vergaan, maar Paulus was aan boord. Toe God Egypte wou prys gee, maar Josef was in die huis, Josef was in die paleis. Nie wat hulle gedoen het nie, wie hulle is. Daarom het ek vir die oom gesê, toe hy vra, wat moet ek nog doen? Sê ek, oom, wees getrou aan die Here. Dis jou seën, dis jou nalatenskap. Dis wie jy is. En daarom kan die Here 'n huis red. Hy kan 'n familie red, hy kan 'n land red, hy kan 'n skip red, as een van sy getroues aan boord is. En dan skep almal moed en dan styg geloof. Hoe gaan daar die bekende lied, Faith will rise as we wait upon the Lord. Geloof sal opdam en toeneem. Nee, God is nie besig met druppertjies seën. En hy is nie hier in Pinkstertyd besig om so 'n paar geestelike druppeltjies op ons af te drup. En ag Here, kan dit net seën reën nie. Dit reën altyd seën. Johannes 7 vers 38. Onthou jy Jesus wat hard uitroep op die groot dag van die fees. Wie in my glo soos die skrif sê, strome lewende water sal uit hulle binneste vloei. Dit het hy gesê van die wat die Heilige Gees sou ontvang. Wanneer die Gees kom, reën dit seën. Dan kan hom maar net een man van die Here aan boord wees. Dis oorgenoeg. Alleen nee, alleen ja, maar saam met die Here. Van alleen en alleen gepraat. Ek onthou die verhaal daar in 2 Konings 6. 2 Konings 6, die verhaal van Elisa. Onthou jy, hy is in Dothan. En die magtige Arameërs is op pad om die Here se profeet te kom vang. En dan in een nag het hulle magtige leer of 'n groot ruitery gestuur en rondom die stad getrek en nou lees ek dat
Die morgen vroeg, dit is in 2 Koning 6 vers 15, het die slaaf van die man opgestaan, van die man van God opgestaan. En toen hij uitgaan, sien hy 'n leer rondom die stad met paarden en strijdwaans. En hy gemaak die profeet wakker, hy sê, ach meneer, wat gaan ons nou maak? En Elia antwoord, ach, moet nie bang wees nie, die wat bij ons is, is meer as die wat bij hulle is. En die slaaf kyk so na meneer Elisa en hy dink by homself, meneer het dalk 'n nagmerrie, of hy dalk nie mooi gekyk nie, of dalk moet ek net vir hom sy bril aangee. Meneer, kyk daar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ek tel 'n ruitery, en ek tel jy en my, 1, 2, 1, 2, en jy sê die wat by ons is. Meneer, ek sien net ons, en ek sien moeilikheid. Soos baie ons nou in corona, post-corona gaan verskriklik wees, ek sien 'n swaarder tyd vir die kerk, ek sien armoede, ek sien ellende. En Elisa het sy slaaf so geluister. En toe die slaaf vra, wat gaan ons nou maak? Wat gaan ons nou maak? Hoe gaan ons onsself verskans teen hierdie moeilikheid? Moet ons nou hardloop? Moet ons vlug? Moet ons die besigheid sluit? Moet ons die kerk toemaak? Elisa het gebid. 2 Koning 6 vers 17. Elisa het gebid. Paulus het gebid. Josef het geweet, die Here is by hom. Elisa het gebid. Here, maak toch sy oë oop, dat hy kan sien. Here, maak toch die kerk sy oë oop, hier in die storm, dat hulle kan sien. Die Here het toe die slaaf sy oë oop gemaak, en hy het gesien die berge rondom Elisa was vol perde en strijdwaans van vuur oor die Here se magtige teenwoordigheid. Jy sê, jy is al een, jy is alleen. Het mag waar wees dat jy al een is wat die Here ken, in jou buurt, by jou werk, by jou huis dalk, maar jy is verseker nie alleen nie. 1 plus 1 is altyd 'n meerderheid, as die eerste een die Here is. Kan ek weer sê, so klink die Here se wiskunde. 1 plus 1 is altyd 'n meerderheid, as die eerste een met 'n hoofletter is, God. Jy is nooit alleen nie. Jy is nooit, as jy aan boord is van die skip, en dis die Here se skip, alleen nie. Al is die kaptein, die een wat nie na jou luister nie, al luister niemand in die land nie. God is aan boord. God is by sy kinders. En daarom red God die skip, want Paulus is aan boord. En daarom red God Elisa en die slaaf, want die Here is daar. God is altyd aan boord. Hy is die een wat red, wat sy hand uitsteek, wat genade gee. Onthou jy, ek het nou verwys na Paulus se gevangenskap in Efese. Onthou jy dat ek gesê het dat Paulus nie net in Caesarea Maritima een gevangene was die, maar ook in Efese. Hoor net 'n bietjie hoe skryf hy vir die Korinteërs oor daardie tyd. Hy skrywe dat in 2 Korinteërs 1 vers 4, hy sê, kom ek lees sommer vers 3, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in alle omstandighede moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ek ook ander bemoedig wat in moeilikheid verkeer. Ek kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging of troos soos Paulus dit beskryf, as waarmee God my bemoedig. Soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, is daar ook 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproewing kom, is dit sodat julle bemoedig en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook kan verduur. En dan vertel Paulus hierna van sy lyding in Asië, oftewel daar in Efese. Paulus sê, hy het een ding geleer as hy aan boord van die regte skip is. God bemoedig, God troos. En as ek getroos is, dan sien ek nie net meer moeilikheid nie, dan deel ek my troos met ander. Dit is 'n geestelike les wat baie min van ons ken. O, ek hoor in hierdie tyd van corona en grendel, tyd van net swaar kry, en ouens wat net hoop dit gaan verby,
Paulus sê, leer om getroos te wees in een zwaar kry. Moet nie net wacht dat het voorbij gaan, dat dit jou beste ding is, wat jy nou vir allemaal sê, this too shall pass. Ja, misschien zal dit, misschien zal dit ook niet. Die vraag is niet of het zal voorbij gaan nie, die vraag is aan boord van wie se skip is jy? En wat is Jesus bezig om te doen terwijl jy aan boord is? Hy is bezig om die skip te red. Moet nie hierdie kans, dier jou vingers laat glip nie. Wees een seun van een. Jy is dalk al een, maar jy is niet alleen nie. Troos mense, vind die Here se troos, sien hom op 10.000 plekke. Daar is genoeg mense wat moeilikheid raak sien, daar is genoeg ouens wat vertel, dis klaar met ons, daar is genoeg ouens wat hoop opgee. Ek verstom my partykeer, hoeveel gelowiges het beter kenners van moeilikheid geword, as kenners van God. Hoeveel christene is beter verstaanders van probleme, as verstaanders van Godse wil. Die mense, net nou die dag nog, het precies geweet voor lockdown wat verkeerd is met Eskom en met die regering. En nou is daar weer een nieuwe probleem, nou weet allemaal weer wat alweer verkeerd is met die regering en met die kerk en met die onderwijs. Nou die dag het allemaal gekla, ons het een corrupte president. Nou dat ons een president het wat weerloos is, sien iemand dit nie, hy moet nou net klaar maak met corona. Mense hou van moeilikheid raak sien. Die man en vrou van die Here hou daarvan om God raak te sien. Almal ken die storm, Paulus ken die Here. Almal kan in detail vir jou vertel wat verkeerd is in die storm, Paulus kan vir jou vertel van die troos van die Here. Nee nee, hy is nie blind vir die storm nie, hy is in die storm. Nee nee, Josef is nie blind vir die moeilikheid nie, hy sit in die tronk terwyl hy die moeilikheid aanvanklik sien. Nee, nee, Elisa is nie gevry waar nie, hy sien die ruitery rondom hom, maar hy ken die Here. Ken jy hierdie God? Is jy aan boord van sy skip? Hierdie God wat red en uitred? Paulus is aan boord. Kom mense, kom eet, skep moed, daar is redding en dan skep almal moed. Hoop is op uitverkoping, hoop het geloop. So gaan ons nog later in die week sien. Maar die een ding wat ons nou moet sien, is dat Christus aan boord is. En jy het net een man van God nodig, en dan groei hoop, en dan groei geloof. Wil jy nie daar die man, daar die vrou wees nie? Wil jy nie aan boord van Godse skip wees nie? Wil jy nie saam met Elisa se slaaf luister hoe Elisa bid? Here, maak oop sy oë, maak oop haar oë, sodat hulle kan sien, die Here is in die storm nie. En toe gaan hulle oë oop. En toe word die mense aan boord bemoedig. En toe word die Korintiërs bemoedig. Want dieselfde troos wat ek ondervind, as ek in die Here se woord is, kan ek nou deel. Dieselfde troos wat ek nou hoor in hierdie oomblikke, kan ek verder gaan deel. O, sorg dat lewende water by jou sal uitloop. Moenie 'n opgaardam van lewende water wees nie. Jesus het nie gesê ons is damme lewende water in Johannes 7 nie. Hy het gesê, wie in my glo soos die skrif sê, strome lewende water sal uitvloei. Sorg dat jy 'n verspreidingspunt van lewende water is, nie 'n opgaarpunt nie. Sorg dat jy 'n helder stroom is, nie 'n dam wat vol sluk is, wat die goeie nuus al so baie kere gehoor het, dat het nou by jou verstop het nie. Wie in my glo, wie aan my vashou, wie op my boot is, hulle sal oop oë hê, en hulle sal altyd 'n boodskap van hoop hê. Strome lewende water sal uit hulle binneste vloei. Hoor die woord van die Here en wees getroos en gaan leef daaruit en gaan deel dit. Dan het jy 'n boodskap, dan het jy 'n lewe wat betekenis het. Dan het jy 'n nalatenskap wat vir altyd onthou sal word. Kom ons bid. Dankie Here vir u woord en vir al die krag wat in u woord lê. Maak my hart brandende as ek u woord hoor. Maak my 'n fontein van helder water wat u woord weggee. Gee Here dat ek saam met Paulus aan boord sal wees. Saam met Elisa, saam met Josef, al die manne en vroue wat man alleen, vrou alleen, nie alleen was nie, maar saam met u
leer my u weer in Jesus naam. Amen. Vrede vir jou.